broers en zusters. Hoop julle het een goeie nachts rust gehad, dat julle ochtend reg is, om weer in die woord van God in te klim. En ek wil vir ochtend een skrifgedeelte met julle deel wat baie bekend is. Ons allemaal kan die skrifgedeelte opsê. Dis in Hosea 4, vanaf vers 6, as julle vir ochtend wil saamvolg, in die woord van God, voor ek so toe gaan, wil ek een klein getuie gee. Die dorp wat ek en my vroukie groot geword het basis in, waar ons school gegaan het en na dit gewerk het en mekaar ontmoet het en toe twee kerke saam gebou het en in die bediening saam begin het. In die dorp het ons verskillende vriende gehad. Ons het Christen vriende gehad, ons het, ek het onder die sataniste gewerk vir 6 jaar, en ek het sataniese vriende gehad, met die doel om hulle oor te bring na Christus toe, wat in partij gevalle gebeur het, maar partij van hulle het net besluit, dit is nie vir hulle nie. So ons het moslim vriende gehad, ek het sataniese vriende gehad, ons het atheïste gehad as vriende, so ons kyk nie na een mens en gebaseer op hulle geloof, skryf ons hulle af nie. Ons doen dit glad nie, dis nie wat die woord ons leer nie. So ons kyk na elke mens as 'n potensiale siel vir die koninkryk van God. So, my vroukie het een klomp vriende gehad wat aan die moslim geloof, die islam geloof, hulle was betrokke daar en hulle het volhard aan die geloof. En toe ek haar ontmoet het, het sy my voorgestel aan hulle en ons het toe so subtiel onder hulle begin werk en die woord van God met hulle gedeel en hulle het gesien hoe ons lewe en hoe ons lief is vir die Here en hulle het vir ons begin baie vra en so en prys die Here, een dag toe kom een van hulle en sê vir ons hulle is moeg vir die lewe wat hulle het en hulle wil oorkom, hulle wil Christen word en ons het 'n pad saam met hulle gestap en hulle het Christene geword, vir hulle Bybels gegeef, hulle gewys waar moet hulle begin om in die Bybel te bestudeer en te lees en waar hulle sal vir Jesus sal leer ken in die woord van God. En daar was 'n jong man gewees wat oorgekom het van Islam af en 'n Christen toe geword het. En ek het met hom gesit en hy het vir my baie informatie gegee, net soos die sataniste, hy het vir my baie informatie gegee oor Islam, oor die moslims. En een ding wat my bygeval het, wat my tussen die oog geslaan het, dit was een van die mooiste goed wat ek in my lewe gehoor het. Die jong man het gesê, as jy 'n moslim is en jy is 'n jong man en jy hou van 'n jong meisie en jy begin uitgaan en jy wil dan trou, gaan jy na die so te sê ouderlinge van die gemeente, jy gaan na die maas en paas van die gemeente toe. En jy sê vir hulle, dit is nou ons planne. So, dan wat die ouderlinge van die gemeente doen is, hulle kry allemaal by mekaar, en as ek sê allemaal, dan bedoel ek al die moslims in die dorp wat ons ingeblei het, kry hulle by mekaar, en die hoof van allemaal, die groot pa, die groot oom, wat een keer praat, hy het voorgestaan en hy het gesê, ok manne, hierdie oukie wil nou met hierdie meisie kan trou. So wat hulle dan gedoen het is, hulle het vir die man gevra, hierdie jong man, het jy skuld by die bank of by iemand? Skuld jy enige iemand geld? Dan sê die oukie, ja ek skuld geld, hulle vra vir hom hoeveel? Kom ons sê maar nou, hy sê 50.000 rand. Dan sit die gemeente en hulle sit 50.000 rand kontant net daar neer om sy skuld af te betaal. Hulle maak seker die oukie gaan en betaal elke liewe cent sy skuld af. Klaar! Dan
gaan hulle dan vra hulle vir hom, besit jy 'n kar? Dan sê hy, nee, ek besit nie 'n kar nie, ek leen een by my pa of by my broer of wat ook al. Dan gaan hulle weer eens, na hulle die skuld afbetaal het, gaan hulle en hulle koop vir hom 'n kar. En ek praat nie van 'n volla of 'n stuk gemors wat hulle moet panel beat of wat ook al nie. Hulle koop vir hom 'n splinter nuwe BMW of Mercedes uit die boks uit. En hulle gee dit vir hom. So nou staan daai man daar, hy het nog nie getrou nie. Nou staan daai man daar en hy het nie 'n sent skuld nie en hy het 'n splinter nuwe kar. Dan vra hulle vir hom, "Het jy 'n werk?" Kom ons sê nou maar, hy sê, "Ja, ek het 'n werk." Right, hy's uitgesort met 'n werk. Dan sê hulle vir hom, "Het jy 'n huis vir jou en jou vrou na toe te gaan na julle getroud is?" Dan sê hy, "Nee, ek's jammer, ek het nie 'n huis nie." Dan weer eens, soos die skuld en soos die kar, gaan daai gemeente en hulle koop vir hulle 'n huis en hulle druk binne in daai huis in alles wat daai jong paartjie sal nodig hê om 'n lewe te begin. En as ek sê alles, dan praat ek van alles. Van die sitkamerstel na 'n TV en beddegoed, beddens, alles dwars deur die huis tot tannestokkies binne in die kombuis. Alles, maar alles. Hulle hoef nie 'n hand te lig om enigiets te koop na hulle getroud is nie. Dan doen hulle dieselfde met die meisiekind. Hulle gaan na die meisie toe, hulle sê, "Het jy enige skuld iewers?" Sy sê, "Ja, ek het R25,000 skuld." Hulle betaal dit net daar. Hulle sê vir haar, "Het jy 'n werk?" "Ja, ek het 'n werk." Hulle sê vir haar, "Het jy 'n kar?" Sy sê, "Ja, ek het 'n kar." Hulle vra vir haar, "Skuld jy iets op die kar?" Sy sê, "Ja, ek skuld R15,000. Hulle gaan net daar en hulle betaal die R15,000 vir die kar af. Heeltemal. So wat gebeur in daai moslim geloof is, wanneer daai jong man en daai jong vrou trou, stap hulle binne in die huwelik in met absoluut geen bekommernis op hierdie aarde geldelik nie. Niks. Hulle het alles verniet gekry. Hulle hoef nie die gemeente terug te betaal nie. Dit is wat hulle doen om hulle jong mense en die volgende generasie op hulle voete te kry en op hulle voete te hou. Ek en my vroutjie, toe ons getrou het, moes ons my vrou se kar verkoop om te probeer om vir die troue te betaal. My ouers en my vrou se ouers het gegee wat hulle kon, maar ek het binne-in my huwelik ingestap met R225,000 se skuld. So ek het in my lewe met my vrou ingestap met daai bekommernis. Ek het vir iemand gewerk wat geen mens op hierdie aarde voor wil werk nie. Dit was permanent geskreeu en beklei en dit was daai stres ook nog boonop dit. En bygesê, ek en my vrou en ons familie en die gemeente wat ons binne-in was op daai stadium, almal Christene, almal. Maar ongelukkig het 'n ongoddelike geloof iets opgetel in die lewe en dit begin uitvoer wat ons as Christene eintlik moes gedoen het. Want die Bybel leer vir ons, ons moet die volgende generasie, ons moet hulle lei, ons moet hulle leer, ons moet seker maak dat hulle sukkel nie met enigiets nie, sodat daai gesukkel hulle nie sal wegvat van die Here af nie. Nou ek wil hierdie skrif net vanoggend met almal deel.
En het connecteer aan hierdie story. Hosea 4 vanaf vers 6 sê vir ons, my volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis, omdat jy jou taak om hulle aan my toe te wy verwerp het, verwerp ek jou. So, wat die Here hierso vir ons as sy volgelinge sê, is duidelik. Laat my mense, my disciples, my volgelinge, die wat ek geroep het by die naam om my koninkryk te bou, julle sal staande bly solank julle kennis het. Solank julle nie ophou leer van my woord nie, solank julle nie ophou vra vir leiding van my Heilige Gees nie, sal jy bly staan. Maar die woord is duidelik hierso om te sê, ja, jy sal ten gronde gaan, as jy nie kennis het nie. En by dit, sê die Here vanoggend vir ons, as ons 'n spaar oomblik deur die dag het, klim in die woord van God, vat die Bybel, deesdae is dit makliker as wat het was 30, 50, 100 jaar terug. As ons by die werk sit en dit is ons lunchtijd of wat ook al, en ons het nie 'n fisiese Bybel by ons, ons nie, allemaal het 'n foon, en die foon is gekonnekteer in die internet, en die internet het die Bybel. Klim iewers in die woord van God, maak seker, laat ons het die kennis, so dat ons nie ten gronde sal gaan nie. Amen. En wanneer ons die kennis het, gee dit verniet weg na die volgende generasie toe. Jesus Christus het alles vir ons verniet gegee, sodat ons sy koninkryk effektief kan bou. Jesus het vir ons verniet die Bybel gegee. Jesus het verniet vir ons die Heilige Gees gegee. En die Bybel sê dat ons het alles verniet gekry wat aan Jesus behoort in die hemel ook eendag. So ons het dit geërf wat hy voor gesterwe het. So, broers en susters in Jesus, vanoggend is dit nie 'n nuwe boodskap nie. Vanoggend is dit deur die Heilige Gees gelei om julle te bemoedig om te sê dat ons kan net staande bly as disippels van Jesus as ons die kennis het. En daar is nie 'n vraag oor die lewe wat jy nie die antwoord vir daai vraag in die Bybel sal kry nie. Elke liewe vraag oor die lewe wat ek het om te vra, is die antwoord in die woord van God. Antwoord is in die Bybel. So dit is duidelik vanoggend, familie in Jesus, is klim binne in die woord van God in. Vra vir die Heilige Gees. As ons nie iets weet nie, vra vir die Heilige Gees. Ek weet dit klink snaaks en vir die wat nie 'n pad saam met Jesus stap nie, sal sê nee man, hierdie ou praat nou regtig plein nonsens. Maar ek het al op situasies gekom in my lewe waar ek fisies nie weet hoe om iets te doen nie. En as ek sê fisies, dan praat ek van, ek moet hierdie twee goed aan mekaar weld en ek weet nie hoe om dit te doen nie. Dan sit ek en ek vra, Heilige Gees, leer my asseblief. Daar's niks in iemand anders nie, daar's nie 'n manual vir my om te gaan nie, ek kan nie vir iemand bel om te vra nie, dit is ek so alleen. Dan vra ek net, Heilige Gees, lei my asseblief. En net daar, dis waar die gees van wysheid kom, en die geskenk van wysheid. So dit maak nie saak wat ons mee sukkel in die lewe nie. Die kennis lê by die Heilige Gees en in die woord van God. Amen. En as ons nou in gebed ingaan, wil ek vra dat ondersoek jou hart vanoggend, broer en suster. En ons moet vanoggend weet dat Ek kan nie te trots wees om rond te loop en nie vir kennis te vra nie, ek kan nie. Want die woord van God sê vir my duidelik hierso, dat ek sal ten gronde gaan, ek sal val
En ek sal bly val die rest van my lewe as ek nie die regte kennis het nie. So ek vra my broer, my sister, bid nou saam met my en vra vir die Here asseblief, liewe Here, lei ons na die regte plek vir die regte kennis sodat ons nie sal val nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in Jesus naam, wil ons vir U dankie sê vir die waarheid van die woord, liewe Here. Ons wil vir U dankie sê dat die kennis lê by U, die kennis van alles, liewe Here, in die lewe. En ons vra vanoggend, liewe Here, dat ons wil nie, as U mense, as U kinders, as U disippels, ons wil nie ten gronde gaan nie, liewe Here. Ons wil nie val nie, ons wil nie wegval nie. En die enigste manier wat ons staande sal bly is, as ons die kennis van die woord van God dra. Ons vra vanoggend asseblief, liewe Here, help ons. Help ons. Dat ons nie dwaas sal wees nie, liewe Here. Help ons, dat ons sal weet dat die wysheid lê in die woord van God en by die Heilige Gees. En dat ons, as ons U aanroep, sal U ons antwoord, liewe Here. En ons sê vir U dankie daarvoor. Ek vra asseblief elke liewe een van my broers en susters vanoggend, liewe Here, seën hulle en seën hulle ryklik in die naam van Jesus. Ek bid dit, praat in Jesus naam. Amen. Familie in Jesus, wil vir U dankie sê, weer eens vir die tyd wat U vir my gegee het. Ek hoop regtig dat elke oggend hierdie klein stukkie laat dit iets in jou doen en laat dit jou nader trek in die Here, jou nader trek in die woord. Want die een ding wat die Here vir my gesê het in my lewe is as ek 'n boodskap vir sy mense gee en hulle is nie gedryf om nader aan die Here te beweeg nie, het ek my tyd en julle tyd gemors. En ek wil dit nie doen nie. So ek hoop regtig dit beteken iets vir julle en ek bid dat julle vanoggend en hierdie hele dag 'n geseënde dag in Jesus se naam sal hê. Tot ons weer môre ontmoet. Bid ek 'n seën vir jou in die naam van Jesus.